Hallo, welkom hier so by Farmbook weer. Ons is bykie by Afrit Trailers. Kyk 'n bietjie wat dit hulle nuwe raksisteem op hulle totliners. So kom ons vind 'n bietjie uit. Miskien kan jy goed 'n bietjie help. Dink aan die aardappelboere, manne met die vrugte, daai tipe van goed. Kom ons vind uit. Hallo Andre, hoe gaan dit? Goed en jy Andre? Nee, wat rustig. Vertel ons 'n bietjie. Julle het 'n nuwe totliner systeem hier of 'n raksisteem binne in die totliners. Hoe werk hy presies? Dit is 'n Jungfolksisteem van Duitsland. Basies die palen, die staalpalen word ingebring deur BPW. Dan die raaksysteem word gebouw in Duitsland en ons distribueer dit nou hier. Alles is baie makkelijk, jy kan hem met die hand opruit. Ja. Jy kan die loudsekeringpalen net uithaal, soos dit. En dan hierdie ookie. Klip net af. Makkelijk vir die driver om te gebruik, terwijl hy besig is. Kan hem net hier so insit, om daar hou en dan kan hy aangaan so luid. Alles is adjustable vir verskillende paletgroottes, op en af verskillende vlakke wat jy kan laai. Soos jy hier kan sien, as jy dit nie nodig het, kan jy dit heeltemal opskuif uit die pad uit, laat dit jou nie jou operasie beïnvloed nie. Wat is die hoofrede vir dit? Is dat jy nou dat jy kan double stack. Palette bo op palette laai. Bo kan jy 500 kg palette laai. So op 'n seksie links en rechts 2 ton op 'n boonste vlak maximum. So dit is basis, hy vat 4 palette, so is 500 kg per palet. Per palet op die tweede vlak, ja. Uitstekend, dit sê vir my, okay, so, hoeveel van hierdie rakke kom hy dan mee saam, of moet jy die rakke opsit soos wat jy dan wil hê? Dis die systeem wat jy laat installeer, alles en alles te saam is so R140.000, wat het jou extra boor die trailerse prijs kost om die systeem in te sit. Ja, boor die trailerse prijs om die goedjies in te sit. Ek wil julle net gewys hier so van die ander kant af, julle ook een goeie idee kry. Ek denk dit is nogal baie, baie oulik. Ek sê vir al die manne met die vars producte, daar so, kan julle nou sien precies hoe hy gestek word, die raksysteem wat daar inkom, sit jy dan jou rak in met die noem het nou maar beams wat daar deur gaan, wat letterlijk net uitskuif, en soos hy sê 500 kg per palet, so 2 ton op 'n seksie, en dan kan jy hom nou hier, so jy kan een bietjie, as jy dan verskillende hoogtes ook, so jy kan breikbalk laai, verskillende palettes, verskillende ondergrootes, so ja, jy kan maak wat jy wil, dit is baie aanpasbaar vir jou type vraag wat jy laai. En soos letterlijk die driver kan som op sy eie die goed adjust as hy doet. Die driver kan opklim, alles is lig, is aluminium, dit is baie makkelijk om te skuif te verskillende hoogtes, so, ja. Uitstekend, dit sê vir my bykie, ons praat net gevindig oor die trailer, terwyl ons dan nou basis hier is, is dit julle standaard totliner? Nee, hier is high volume, totliner gebouw vir die raaksysteem, vir double stacking, so dat jy maximum volume kry, uit die 3.1 meter binnenhoogte in die achterkant, voor 2.8 binnenhoogte, en dan ook met die lift roof, wat dan jou meer spasie geef vir jou groter, vir jou groter palette en dan om net die dak weer laat sak as jy klaar gelaai het, so dat jou vrag mooi vastdruk en secure is. Ok, so hy druk aan fysies die vrag vast, as hy klaar gelaai het, so daar kan julle sien, die daaiene is nou gesak, in die achterkant, die achterste plan, en die voorkant is nou die liftroof, so dit is vir die ons met die forklifts, wat dan in die dak seer maak, die sikkel om die goeders in te laai, en die type van dinge nie. So ek neem aan, wat ons nou hier sal doen as ons laai is, is dan amper eerst die rakkie bykie lig, dat hulle makkeliker kan laai onder, as hulle klaar gelaai het, sak jy die rak, en dan sak jy die dak. Dit sal seker op die einde van die dag die ding is. Basis, of jy kan hom voor die tyd stel, as jy dan voor die tyd weet, wat jou palet groot is, so dan doen jy dit per jaar klaar, of jy driver het net doen nie, dan kom laai jy net. Uitstekend, sê vir my, en dan die prijs op hierdie totale ene? Totaal, soos hy hier staan, aluminium rims, luipruifal tyres, raaksysteem, luidsekering, strap system boe, alles en alles hy hier staan, is hy R870.000. R870.000 in totaliteit. Maar as baie goedkoper opties, dan hang my net af, hier is maar vol gespek vir die skousdoeleindes. Ok, 100%, so ja, dis met die raaksysteem in, so sonder om so 730 dan. Baie, baie dankie. Plezier. Right, ok, so, dit is Afrit Trailers, ek dink hy raksysteem baie oulik, hier kan julle sien hierdie waar is daarom ordentlik vol gespek gepump en gehele lot, so ja, daar sal obviously
gaan hy bietjie goedkoper wees. Ons gaan ons nou nie alles vir al hierdie fancy blink goede nie, maar ja, ek dink all in all hierdie raksisteem nogal baie oulik. Vir die ouens wat permanente goed varsmark te vat en al die dinge, kan ook baie van jou kopseer uitsort. So ja, dit is dit hier van Afrit Trailers af. Kyk uit vir ons volgende video's. Tot volgende keer. Groete.